Goeiedag. Ek lees vir ons uit Psalm 43 vers 3. Stuur die lig en die waarheid. Laat dit my lei, my bring na die heilige berg en na u woonplek. Toe die eerste 4 torings langs gevaarlike kuslyne gebou is, het die skepe nie die lig nodig gehad wanneer die see kalm was nie. Dit was juis in die donker, wanneer storms gewoed het en rotse onsigbaar was, dat daardie lig lewens gered het. Die vuurtoring het nie die storm laat verdwyn nie, maar dit het gewys waar die veiligheid is. Dit is die soort gebed wat ons hier in Psalm 43 hoor. Die digter is nie op 'n rustige plek in sy lewe nie. Hy voel alleen. Hy word onregverdig behandel en dit lyk vir hom asof God ver weg is. Tog vra hy nie eers dat die storm moet ophou nie. Hy bid: "Stuur u lig en die waarheid, laat dit my lei." Dis 'n merkwaardige gebed. Hy vra nie vir antwoord op al sy vrae nie. Hy vra dat God hom sal lei. Hy weet dat as die Here se lig op sy pad skyn, hy die volgende tree met vertroue kan gee. God se waarheid word soos 'n vuurtoring wat rigting gee wanneer alles anders onseker voel. Ons beleef ook tye wanneer ons nie weet wat voorlê nie. Ons wonder oor moeilike besluite, ons bid oor probleme wat nie vinnig opgelos word nie. En soms voel dit asof ons in die donker stap. Juist dan herinner Psalm 43 ons dat God nie altyd die hele pad vir ons sal wys nie, maar hy gee genoeg lig vir daai volgende tree. Sy woord help ons om koers te hou, selfs wanneer die omstandighede nie verander nie. Aan die einde van die Psalm hoor ons weer daai woorde: hoop op God. Die digter het nog nie al die antwoorde nie, maar hy het iets beter. Hy weet dat die God wat hom lei, ook die God is wat hom nooit alleen sal laat nie. Ons hoef nie die hele pad vorentoe te kan sien nie. Ons hoef net die lig van die wêreld te volg. Wanneer ons op die Here vertrou, lei hy ons stap vir stap totdat ons veilig by hom uitkom. Here, dankie dat U ons lig is wanneer die pad donker lyk. Lei ons deur U waarheid en gee die geloof om U te volg, selfs wanneer ons nie die hele pad vorentoe kan sien nie. Amen.